Ontmoet hierdie week ons eerste twee finalisten. Wat is het? Kaylin Schuyffer. Ek is groot 11. Alles op hierdie oomblik gaan oor toekomst, toekomst, toekomst. Hallo! Idrousha Orr. And then I prove to myself that I am capable of doing something this big. And then you guys are gonna be like, what? Is jy my pa? Ek sal haar beskerm. Ek gesels met André Gerber oor die skryfproses. Bestaan daar iets soos 'n resept vir goeie skrywe? Sy is amazing hierdie jaar. 'N mens wil nie alles wys vir die kamera nie. Wie is gekies vir die kollig? En die maandagaand om 6:30.